Goeiemore broers en susters. Baie welkom by die uitsending van die erediens by die NG Kerk Kimberley op 19 Junie 2022. Ons wil vandag begin met die omdigting van Lina Spies in die liedboek Psalm 23. Die Here is my herder en bewaarder. Ek kom niks kort nie. Daar is niks wat my ontbreek. In groene weiveld en by stille water laat hy my uitrus in 'n bar en dorre streek. Die stilte ken hy en die skerpste draaie. Hy rig my altyd op die regte paai. Amen. Geliefdes genade vir julle en vrede van God Ons Vader en van Jesus Christus ons verlosser. Ons sing as loflied Psalm 23 wat ek ook vir u voorgelees het by die aanvang van ons diens. <Sythe>

Voor ons skuldbelydenis, luister ons na die woorde van Lied 240, se eerste vers. Heiland as in ootmoed stil ons afhanklik voor u kniel en berouvol na omhoog tot u rig die hart en oog. O waar u soveel moes lei om van skuld ons te bevry. Skenk ons die vergifnis op ons skuld erken tenis asb lief om mekaar te herinner aan die vryspraak wat die Here bewerk het luister ons na lied 240 se tweede vers Jesus alles ons ontrou u bly altyd deur getrou wanneer ons ons skuld bely maak u ons in waarheid vry. Nou het pleit 'n gebroke gees om versoening te vergeefs. U skenk die vergifnis op ons skuld erkentennis. Ons dank die Here hiervoor. Kom ons belui ons geloof met die bekende woorde van die 12 artikels. Ek glo in God, die Vader, die almagtige die skepper van die hemel en die aarde en in Jesus Christus sy eniggebore seun ons Here wat ontvang is van die heilige gees gebore is uit die magt maria wat gelei het tot ondertpontius pilatus gekruisig is gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees in 'n ewige lewe. Amen. Die Here gee aan ons sy wet nie net om ons te herinner dat ons sondas is nie, maar ook om te weet hoe om hom te dien, sy wil te doen en ons naaste lief te hê. Daarom hierdie woorde. Jy moet die Here jou God liefhê met jou hele hart jou hele siel, jou hele verstand en al jou krag en jou naaste soos jouself. Kom ons bid saam. Here ons Vader, baie dankie dat ons vanoggend nog 'n keer saam het mekaar 'n erediens kan hou. Kan inluister en kan deel saam met ander gelowiges omdat u deur u liefde en u genade ons aan mekaar gebind het. Ons u heilige afgesonderde gemeenskap van gelowiges laat word het om Christus te ontwil. Baie dankie vir u woord wat ons lei en ons rig en ons stuur. Ons dank u dat u helder en duidelik praat. En ons daarvoor laat buig deur die werk van u Gees in ons harte, in ons gedagtes, in ons lewens en uiteindelik ons help om ons geloof te bely en te sê u is die Here. Dankie dat u oral en altyd selfs by die skerpste draaie en die moeilikste tyd in die lewe by ons is, saam met ons is en beloof het dat u ons nooit sal verlaat nie. Dit troos ons om te weet dat ons vrygespreek is en maar kan lewe, voluit kan lewe ter ere van u naam maar ook ter wille van die wêreld. Seën ons vandag as ons so saam voor u buig en u dien. Ons bid dit om Christus se so ontwil. Amen. Ons skriflesing kom uit Rigters 2 vanaf die 11de vers. Nou die opskrif bo-aan is die Here stuur leiers om sy volk te lei. By vers 11: Die Israeliete het toegedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Hulle het die baals gedien. Hulle het opgehou om die Here, die God van hulle voorvaders wat hulle uit Egipte laat trek het, te dien. Hulle het ander gode begin dien van die gode van die nasies in die omgewing. Die Israeliete het hierdie gode aanbid en die Here getart. Hulle het opgehou om die Here te dien en hulle het die Baals en die Asztartes gedien. Hoe het die Here kwaad geword vir Israel en hulle oorgegee aan die mag van roofbendes deur wie Israel beroof is. Die Here het hulle ook uitgelewer aan die vyande in die omgewing. Die Israeliete kon nie meer teen hulle vyande standhou nie. In watter rigting die, die Israeliete ookal gaan veg het, die Here het hulle teëgestaan. Dit is hy wat voorheen vir hulle met 'n eet bevestig het. Die Israeliete het baie swaar gekry. Maar die Here het leiers na vore laat kom en die het die volk gered uit die mag van die mense deur wie hulle beroof is. Die volk het ook nie na hulle leiers geluister nie. Die volk was ontrou aan die Here en het ander gode aanbid en baie goud die pad van hulle voorvaders verlaat en ongehoorsaam geword aan die gebooie van die Here. Wanneer die Here vir hulle leiers na vore laat kom het was hy by die leiers en so het hy die volk gered uit die mag van hulle vyande. So was dit solank as die leier geleef het want die Here het Medelei gehad met sy volk wanneer hulle om hulp geroep het oor hulle vyande deur wie hulle verdruk is. Maar na die leier se dood het hulle nog erger as hulle voorvaders gehandel en ander gode aangehang en gedien en aanbid. Hulle het nie die verkeerde dade en hulle hardkoppigheid laat vaar nie. Dan het die Here wat geword vir die Israeliete en gesê omdat hierdie volk hulle nie steur aan die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het en my nie gehoorsaam nie sal ek uit die nasies wat nie deur Josua voor sy dood oorwin is nie nie verdere enkele mense verdryf om vir die Israeliete plek te maak ek wil hulle met hierdie nasies op die proefstelling te sien of die Israeliete so gehoorsaam sal wees on my wil soos hulle voorvaders en daarvolgens sal lewe of nie daarom het die Here hierdie nasies met rus gelaat en hulle nie dadelik verslaan en in Josua se mag oorgegee nie tot sover die bybelname het altyd die een of ander betekenis Petrus is Tirods Josua verlosser. Jerusalem is 'n samestellings van Jeru om te wys en Salem vrede. Die naam van 'n plek kan nogal baie keer iets van die geskiedenis vertel. In Suid-Afrika kry ons daarop soos Parys, Bethlehem, Benoni wat Benoni beteken plek van trane. Die plekke het spesifiek hierdie name gekry omdat die mense wat eerste daaraan gekom het tydens die voortrekker truktogte gedink het dat dit hierdie Bybelse name pas by die plekke waar hulle aangekom het. Net so vertel plaasname stories. Van vlaklaagte tot dwarsvlei klippan rugbreek muto sonder water hoor ons die getuienis van swaar kry en vasbyt bedreiging en lyding lê diep gegrafieer in sommige name as ons vandag in ons land begin gesels oor ekonomiese omstandighede dan is die plaas waar ons ons bevind se naam nie uitsig nie maar eerder moet verloor se vlakte. In Rigters 2 lees ons van 'n dorp met die naam Bokim. Bokim beteken hulplek. En dis nie die plek waar die trekkende Israeliete geheilig het oor die droogte of hulle vyande nie. Dis die plek waar die pesiekte hulle getref het nie. Dis die plek waar die Here geheilig het oor sy volk. Hulle het nie na hom geluister nie. Hy het alles vir hulle gedoen. Maar hulle het gedink dat hy nie goed genoeg was nie. Toe soek hulle gode soos die van die omringende volke. Hulle soek gode wat beter kan presteer as die ware en lewende God. En hier is die Here by Boekim. Hy huil oor hulle. Hulle is so teleurgestel. Hy s'n die gesig gevat en hy huil oor sy volk. Maar dit kan en mag nie gebeur nie. Hulle is 'n volk wat nie sommer sommer so na eie goeddinke kan besluit hoe hulle hulle pad wil en wie hulle wil volg nie. Hulle kan nie sommer hulle eie stel reëls opstel soos dit hulle pas nie. Hulle mag nie vergeet waarvandaan hulle kom en waarheen hulle op pad is nie. Hulle moet deurentyd onthou dat dit die God van hulle voorvaders Abraham, Isak en Jakob is wat hulle uit Egipte land uitgelei het om hulle in 'n beloofde land te gaan vestig. Hulle moet ook onthou hoe dat die Here hulle langs die pad gehelp en gelei het om in gehoorsaamheid aan hom op die spoor te bly. Hiervoor het die Here leiers gestuur om voor te loop. Natuurlik het hierdie leiers elkeen ook hulle eie probleme en swakhede gehad. 'n Mens sou maar net weer die verhale van Moses kon gaan deurlees om agter te kom van swakhede en probleme. En Moses kon hulle net bring tot op die grens van die nuwe land. Terwyl hy self net oor die grens kon kyk na die beloofde land. Sy opvolger, Josua, het gelyk of hy 'n uieterman was. Maar elke keer kry die volk voete van klei en trap hulle modder wanneer die godsdienst van die vreemde volke rondom hulle al aantrekliker lyk, meer aantreklik as die godsdienst wat God vir hulle gegee het. Die Here los hulle egter nie net daar nie. Hy rig hulle weer op. Dit is asof hy hulle herbou het. Die Here stuur elke keer 'n rigter om sy werk in hulle en by hulle te kom voortsit. Hulle was dapper manne en vroue, maar ook gewone mense. Hulle het hulle swakhede gehad en hulle sterkpunte en dindie Israeliete net op die leiers hierdie regters se kwaliteite sou staat maak sou hulle platval dit was nodig dat hulle die Here se hand agter die regter se so optrede sou raak sien hoe goed die regter ook al was was dit nodig dat die volk moes raak sien dat dit eintlik God is wat hulle rig en hulle lei ons is vandag in 2022 die Here se kerk. En dit lyk baie keer asof ons dink dat ons maar ons eie pad kan loop. Dat ons ons nie hoef te stuur aan God se woord en die belydenisse van die kerk nie. Maar ons kan nie. Ons moet bly by dit wat ons geleer het en waarvan ons verseker is soos Paulus vir Timoteus gesê het en wat ons hier raak sien wat die Here hier met hierdie volk doen. Om van jou geloof te lewe is nie net 'n gewoonte of bygeloof nie. Dis 'n antwoord op die goedheid van God wat daagliks ons hele lewe vul maak. Ons besing eintlik sy grootheid met ons hele lewe. Ons het byvoorbeeld nie vroeër in die diens die grootheid of die kragtigheid van ons geloof bely nie maar die grootheid van God ons belydenis van geloof is nie kragvertoon waarmee ons iemand kan beïndruk nie dis 'n belydenis van ons afhanklikheid van God dus soos Jesus later sy disippels geleer het Gelukkig is hulle wat weet hoe afhanklik hulle van God is. En ons bely simuer dat ons sonder God nie kan lewe nie. Maar ons bely ook dat ons sonder sy woord nie kan lewe nie. In die ou tyd het hy op 'n ander maniere gepraat en mense aangespoor om na hom te luister. Hulle het as hulle nie wou hoor nie, hulle oorgegee aan ander volke wat hulle kom aanval en ingeneem het. Hy het ook teer die natuur met hulle gepraat. Hy praat natuurlik vandag nog deur die natuur. Maar hy praat baie harder deur sy woord. En die woord is helder en duidelik. Elke Sondag hoor ons die woord wat ons heeltemal genoeg leer oor God se verlossende werk met ons en in ons. 'n Mens het niks meer nodig om van God te weet en van God se verlossing te weet as dit wat sy woord ons leer nie. Ons bely ook dat ons nie sonder sy kerk kan leef nie. Ons kan nie maar aan een kant staan en dink dat ons op eie houtjie sal regkom nie. Daarom bely ons dat die gemeente ons hoeder of oppasser is. Here herder van my lewe. Kyk asseblief agter my en pas my op soos 'n herder sy skape oppas. Sê ons en die Here sorg vir ons. Elke keer as ons byvoorbeeld dink dat ons by moed verloor moet gaan staan, gee die Here uitkomste. Hy kom verander die plas se naam. Ons kan dalk nog moet opgee. Maar die Here beloof dat hy nie met ons sal moet opgee nie. Hy sal nie ons moet opgee en ons vir 'n tydjie uitlos nie, want hy het beloof dat hy dit nie sal doen nie. Daarom wat sal ons vandag die plek waarop ons nou is noem? As ons die plek waar ons vandag is in naam moet gee. Plek van geloof, plek van dankbaarheid, plek van vreugde. Ons kan sê dis genadendal want dit is 'n plek waar God ons kom besoek het. Mag die Here ons versterk deur sy woord en sy gees wat in ons woon. Amen. Ons antwoord en slotsang is Lit 308 vers 1 en vers 5. U reëfs wat in my woon, reg my wil vervull en dat altyd na u wyser raal. Ontvang nou die seën van die Here en sê saam amen. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader en die teenwoordigheid van sy Gees bly met julle vir altyd.